Ek is Henno van der Merwe. Ek kom van Christiana af. Ek en my pa en my broer, ons boer saam en ek is een van die drie direkteure van die Weevil boerdery. Die groot ding vir ons was op Massey, die diens wat ons kan kry op Massey Ferguson, hulle is baie goed geleë tussen ons twee eenhede. Dis 'n baie goeie produk met uitstekende naverkoopsdiens. In ons bewerkingsstruktuur het ons primêre bewerkings en ons het sekondêre bewerkings. Die groter Massies tussen 160 en 200 kW trekkers gebruik ons meer vir primêre bewerkings, grondvoorbereiding, beroking, die klas van goed. En dan die kleiner trekkers, die 76 reekse, gebruik ons baie vir die tussenrybewerkings. Ons naaste verskaffer is JBJ in Schweizer en ons stap nou al 'n redelike lang pad saam. En dit was ook een van die groot redes hoekom ons op Massey besluit het. Ek is Johnny Scholes en ek is die eienaar van JBJ Machinery op Schweizer Reneke. Ja, ons is 'n familiebesigheid en my seuns is in die besigheid saam met my. So ons moet dit maak werk. En jy kan net 'n ding maak werk in ons besigheid as die mense tevrede is met jou diens en met jou produk. Dis 'n topproduk. So al wat moet gebeur is ons moet ons diens reg hou aan die kliënte. Toe hulle die eerste bewys begin koop, jy weet ons hoë kilowatt trekkers en hulle agterkom wat se besparings is daar, jy weet jou direkte koste verbonde per uur aan daai trekker. En dan kom jy agter die goed maak 'n groot verskil. Die tegnologie is iets wat vir ons baie besparing ingebring het met die gifstowwe en die plasing van produkte. Dieselverbruik was 'n astronomiese verskil vir ons gewees. Ek meen, ons trekkers werk so gemiddeld 1500 ure in 'n jaar en as jy 30% op diesel kan bespaar op dit, is 'n geweldige besparing op die einde van die dag. En dis vir ons baie belangrik dat as daar iets is wat voorval, dat dit so gou as moontlik sal regkom, dat jou besigheid kan aangaan. En ook nie net regkom nie, hy moet op die regte manier reggemaak word. Johnny hulle daar by Massey lewer regtig vir ons 'n goeie diens en dit voel soos deel van 'n familie later. Die mense wat saam met jou werk, ek bedoel, jy is net so sterk soos die span langs jou of agter jou. Dit voel regtig of hulle ons belange ook op die hart dra. En nee, dit is vir ons regtig lekker om saam met hulle te werk. Ja, ons hou daarvan om nie net 'n trekker af te laai en weg te loop van die ou af nie. Jy weet, dit is amper soos 'n huwelik waarin jy tree as jy 'n trekker aflaai, want dis 'n duur produk. Vir die res van daai trekker se lewe is jy en daai kliënt verbind tot mekaar. En dit is baie belangrik om daai verhouding reg te hou. Try 'n Massey, man. Jy sal aangenaam verras wees, regtig.